Episode 11. Rome brand af. Dis om jou bietjie te bemoedig met Bybelgeskiedenis. Elke oggend staan Lukas vroeg op, rol sy beddegoed op en laat dit netjies by sy voeten end. Hy gaan op sy knieën en bid tot Jesus Christus. Wanneer hy sy kamer verlaat, trek hy die deur toe, stap af na onder en groet Vittori en Pantera. Dan verzorg hy eerst die ou sieklike dame. Hy wonder of sy nog een dag gaan oorleef. As sy sou sterf, weet hy nie hoe Pantera gaan reageer nie, maar hy weet beslis dat hy dan ander blyplek sal moet kry. Lukas is vroeg by die hospitaal om aan die groeiende getal patiënte die beste behandeling te gee wat hy kan. Daar is steeds een groot tekort aan personeel. Laat die middag, na nog een baie besige dag, stap hy na die mark en koop items wat die handelaars nie deur die dag verkoop kon kry nie teen halfprys. Dan stap hy vinnig terug om die ou dame te verzorg. Sy maak al vir daar nie haar oor oop nie. Pantera, ek is bevrees, ons sal 'n ander uitweg moet soek. Wat is die ander uitweg, dokter? Doen dit net. Jy weet mos wat om te doen. Dokter, moet ons dalk ander medisyne kry? Of waarmee kan ons help? Pantera, jy wil ten alle koste jou moeder gezond hê. Dan moet jy nou vandag vir my luister. Daar is net een manier. Ons het alles gedoen wat ons menslik kon doen. Natuurlik. Hoe vraag jy nog? Jy is die dokter, doen wat jy weet jy kan doen. Sy beter nie sterf nie. Ek gaan haar nou salf en dan bid vir genesing tot Jesus Christus. Is jy mal? Is jy ook 'n Christen? Ons vervolg Christen en hier by my is een onder my eie dak. Pantera, wil jy jou moeder gezond hê? Ja. Doen dit daar maar, dokter. Maar onthou, as sy sterf, sterf jy ook. Here Jesus, ek salf hierdie moedertjie in u naam. En Here, u sien die nood om haar lewe, maar ook om ons lewens. Here Jesus, openbaar u vandag aan Pantera, sodat hy kan sien, u is die ware Messias en Vader, God, die enigste lewende ware God. Jy het nou tot die God wat verban word in Rome gebid, en daar het niks gebeur nie. As my moeder sterf, stel ek jou persoonlik tereg. Ek is die offisier en wag oor julle leier Paulus, wat in die tronk sit. Lukas, wat kop onder sy boos staan, het nie woorde nie. Hy het gebid en sy vertroue is in God. Maar hierdie woorde van Pantera maak hom opgewonde en vul hom met geen vrees nie. Nou verstaan hy dat Jesus Christus meegewerk het en die deur oopgemaak het. Lukas, kom sit. Eet vanaand saam met my en Pantera. Ons het genoeg kos gemaak. Nou moet ek nog saam met 'n Christen eet ook. Pantera, moeder lewe nog. Dit beteken jy het 'n ooreenkoms met jou mond gesluit. Kom, ons sit in vrede aan en eet net. Hoor ek reg? Wag, bly gou stil, Tori. Luister weer. Dis moeder. Moeder, moeder is jy wakker. Jou oë is oop, moeder. Jesus Christus het verhoor. Dankie, Here. Dankie, Jesus. Nou kan Pantera self sien. Ons aanbid die enigste lewende ware God.
Vanavond het ons weer eens uit die Bybelgeskiedenis geleer, dat ons nie moet skaam wees vir die evangelie nie. Jesus antwoord en sal voorsien, so dat die onmoontlike vir ons moontlik word. Geseënde aand vir u.